God hou meer van my as ek van hom. Laat ek eerlik wees, ek hou nie altyd so baie van God nie. Ek hou nie van God as ek in sonde leef nie. Ek hou nie van God as ek my rug op hom draai nie. Ek hou nie van God as hy nie my gebede so beantwoord soos wat ek graag wil hê nie. Dan is dit maklik om hom te blameer, om die vinger na die hemelwaarts te swaai en sê, Here, hoekom is U nie soos wat ons wil hê U moet wees nie? Maar genadiglik hou God meer van my. Genadiglik soek hy my en soek hy my in Christus se naam op as ek rugkant eerste na hom toe leef. Gelukkig is God die een wat my onvoorwaardelik liefhet. Hy het my lief as ek in die donker verdwaal. Hy het my lief as ek na hom toe vlug. Hy het my lief as ek my sondes voor hom bely. Hy het my sonder voorwaardes aanvaar in Christus se naam. Wanneer ek dus soos die verlore kind na hom toe hardloop en smeek om genade, gooi hy sy arms wyd oop om my te ontvang. Laat hy my by 'n feestafel aansit wanneer ek sê dat ek hom liefhet. Genadiglik hou God altyd en die heeltyd en al die pad van my. Daarom raak ek ook meer en meer lief vir die Here, want ek weet God het 'n hart wat oorloop van liefde vir my en ek wil dieselfde doen. Ek wil hom van harte lief hê soos hy my oproep om te doen. Kom ek leer dan vandag om die Here nog meer lief te hê, om hom met oorgawe te dien.